So daar stroom die lava alweer, of moet ik zeggen nog steeds. Dit het nou in IJsland baie groot afmetings geneem, dit stroom al jarenlang in afgeleë plekke soos Hawaii en nou meer onlangs hier nabij aan ons in die Republiek van die Congo is daar een baie groot ontwrichting as gevolg van vulkanische gebergtes wat die lava laat uitstroom en baie vernietiging veroorzaak. Nou daar is baie mense wat die mening het dat, soos hulle dit stel, moeder aarde kwaad is. Hierdie dinge gebeur omdat moeder aarde kwaad is. Die moeder aarde is dan glo kwaad omdat die mens nie aandag gee aan wat hy doen in die planeet nie aandag gee aan die aardverwarming of die klimaatsverandering soos hulle nou sê en dat die mense nie aandag gee aan die besoedeling wat natuurlijk een groot probleem is ook, maar dit is moeder aarde se reaksie op dit wat die mens bezig is om aan haar te doen. Die Bijbel meld niks daarvan dat die aarde ons moeder is nie, trouwens precies die teenoorgestelde. Die aarde is deel van Godse schepping. Maar so skryf die apostel Paulus in die 8e hoofstuk van sy Romeine brief, hy sê dat die schepping is soos 'n vrou wat bezig is om geboorte te gee. En hy noem daar ook dat die aarde kreun in daardie geboorteproses en die aarde het 'n verlange om verander te word, om die heerlijkheid te ervaar van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde en dat wat ons op die oomblik sien en ervaar is alles uitdrukkings van die aarde wat in die proces is om daardie geboorteproses te voltooi. Nou, dit is baie duidelik ook in hierdie gedeelte dat die aarde, soos hy dit hier stel, aan nietigheid onderworpe is, verganklikheid, en ons sien dit ook met hierdie lava wat uitstoot, huise raak uitgebrand, mense verloor hulle lewens, daar is mense wat dekades lank op 'n plek geblei het, en daardie plek word eenvoudig nou vernietig, paaie word toegestoot, ontoeganklikheid, motors wat ons dink uit die pad is so gewees, die vergaan in lawe wat uitstoot, vier warm lawe, mense kan nie daarna by kom nie. En dit hou net onverpoos voort. En wat ons weet, en ek weet uit persoonlike ervaring ook, dat wanneer een vrou in een natuurlijke geboorteproces ingaan, dan kan jy dit nie omkeer nie. Daai proces gaan onstuitbaar vorentoe. Dit gaan net in een rigting. En so sien ons nou bijvoorbeeld in IJsland, waar die lava aanvankelijk net daar een kant was, die uitbarsting een kant so 30 kilometer van die naaste dorp lag, is daar die lava bezig om nou die valleie vol te stroom, bezig om al hoe verder te vloei. Hulle het 'n wal probeer bou. Een groot wal, dit is nie sommer so een wal nie, hulle het een groot wal probeer bou, en meer as een plek een wal gebou, om hierdie lava te stuit. En ons sien in die afgelope dae, sien ons dat die lava eenvoudig oor daardie wal is. En wat ook al in sy pad lê vorentoe, hulle praat van hoëwee langs die kus, hulle praat van internetverbindings, hulle praat van infrastruktuur, niks gaan dit keer nie. Dit bring ons by die vraag, waar staan ons in hierdie gebeure wat op die oomblik gebeur? Is ons beangs? Is ons bekommerd? Ons weet, dit kan nie die moeder aarde wees wat kwaad is vir ons nie. Is ons deel van hierdie groep mense wat genoem word die kinders van God? En as ons deel is van die kinders van God, dan sal hierdie gebeure ons nie ontstel nie. En ons kry die versekering aan die einde van hierdie hoofstuk, dat niks ons sal kan skei, geen skepsel, geen hoogte of diepte of wat ook al, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in die Here Jesus Christus, onse Here, is nie.